Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons korrels uit die woord van die Here op die 7 Oktober 2020 vind ons vandag uit die woord van die Here vanuit twee gedeeltes, Jesaja 43 en dan ook Matteus 27. En daarmee saam vraag 44 van die Heidelbergse Katekismus: het jy al gewonder waarom bely ons, wanneer ons die 12 artikels opsê, dat ons ook die woorde sê wat ter helle neergedaal het? En nou, die antwoord daarvan, luister mooi, dat ek in my swaarste aanvegtinge versekerd kan wees en myself volkome kan vertroos, dat my Here Jesus Christus deur sy onuitspreeklike benoudheid, smarte, verskrikking en helse kwelling waarin hy in sy ganse lyding, maar veral aan die kruis versink het, my van die helse benoudheid en pyn verlos het. As ons dan let op, eers Matteus 27 vers 46, dan staan daar die volgende: en omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? En dan in die Ou Testament, Jesaja 53, Jesaja 53, en daarvan gaan ons die 5de vers saam lees, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So elke keer wanneer ons daardie woorde bely en sê wat ter helle neergedaal het, dan is dit vir ons 'n duidelike teken na die verskriklike swaar en lyding wat Jesus Christus, ons Here, moes deurgaan, ja, in sy volle lyding, dit wil sê, vanaf hy gebore is, totdat hy aan die kruis gesterf het. Daardie lyding wat hy gedoen het vir ons. Maar die kroon daarvan is juist dit wat ons in Matteus 27 saam gelees het. My God, waarom het u my verlaat? Dat Jesus Christus van sy eie Vader verlate gevoel het, op daardie oomblik aan die kruis, dat die pyn, die lyding vir hom so swaar was, dat hy daar alleen gevoel het. Maar het jy al mooi geluister na wat sê die nagmaalsformulier vir ons, juis oor daardie woorde, my God, waarom het jy my verlaat? Jesus het daardie woorde uitgeroep, sodat ons nooit deur God verlaat sal word nie. En daarom, geliefdes in die Here Jesus Christus, as jy Sondag in die kerk staan en jy bely die woorde wat ter helle neergedaal het, raak vir 'n oomblik stil in jouself en besef, Jesus Christus het daardie verskriklike swaar lyding deurgegaan, sodat ons dit nie hoef te doen nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God, vandag, Here Jesus, wil ons vir u dankie sê. Dankie vir dit wat u aan die kruis gedoen het. Dankie dat u die woorde uitgeroep het en gesê het, u het verlate gevoel van u Vader, van ons Vader, sodat ons vandag kan uitroep en sê, Abba Vader, wat beteken my Vader, sodat ons kan uitroep en sê, ons het 'n hemelse Vader. Ons ken Jesus Christus wat ons verlosser en saligmaker is. Ons is kinders van God deur die Heilige Gees wat in ons woon. En daarom is dit so kosbaar om U naam te bely. En mag U dit ook so beskik dat ons komende Sondag, wanneer ons weer die 12 artikels saam opsê, dat ons vir 'n oomblik sal stil raak en besef,
U was verlate. Van alle lewe, van alle goedheid, alle guns. En U het ervaar daardie verskriklike smart, sodat ons dit nooit hoef te ervaar nie. Wees met ons, dat ons in daardie troos sal bly leef. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie sterkte, baie voorspoed vir die dag wat voorlê. Totsiens.